Pretoria is. Dis wonderlik in Pretoria in Desember. Amen. Wragtig. Onthou ek kom nou van die ek het so 'n maand gelede het ek en my gesin weer teruggetrek Pretoria toe. Ons kom van hier in Sinnewil en ons was deel van hierdie gemeente toe ons nog baie jonk was. En ons kom daar uit Bloemfontein uit en wragtig. Ek het nie besef Pretoria is so lekker in Desember nie. Kyk, Bloemfontein in Desember is droog. Daar's niemand nie. Dis warm, jy sweet, daar's gewoonlik ook nie krag nie, so jy kan nie eens 'n aircon aansit nie, en hier in Pretoria is dit nat, cool, die mense is hier, dis wonderlik, en wat 'n blessing, om hierdie tyd van die jaar hier te kan wees. En as jy vanaand gekom het met 'n verwagting, wil ek jou uitnooi en wil ek jou aanmoedig, om met die Here vanaand te gesels, selfs deur my preek vanaand, of my boodskap, wil ek jou uitnooi om 'n gesprek met die Here te hê. Ek dink so 'n oomblik aan die einde van die jaar is 'n ongelooflike spesiale geleentheid om dankie te sê vir die Here, om eer aan hom te bring, maar ook om geloof vas te maak in die jaar wat kom. Dat hy sê, die wat hom volg, se lewens sal lig en sag wees. En vanaand wil ek jou uitnooi om 'n gesprek met hom te hê, oor die jaar wat verby is, maar ook die jaar wat kom. Nou as ek jou 'n vraag kan vra vanaand oor die nuwe jaar, as wat gebeur in 2026, sal jy voel, dit was 'n goeie jaar, dit was 'n suksesvolle jaar. As wat gebeur? Miskien voel party van julle soos ek, as ek net weer, ek gaan nie die size jeans sê nie, kan dra. Hulle sê mos die ding wat die hardste werk op aarde is hierdie knoopie van 'n man met 'n pens. Nou, dalk wil jy net weer daai knoopie bietjie verlof gee. Dalk sê as ek net hierdie jaar 'n 5 kilo onder 30 minute kan hardloop, dan sal dit 'n wonderwerk wees. Halleluja. Dalk sê, as ek hierdie jaar net oor die weg kan kom met die mense wat in my huis is en die mense waar saam met ek werk, dan sal dit 'n goeie jaar wees. Dalk sê jy vanaand uit 'n baie reële storie, dat as hierdie jaar finansiëel net beter kan wees, sal dit 'n goeie jaar wees. As die Here se voorsiening oor ons lewens is. Dalk voel jy aan die einde van so 'n jaar, as ek net 'n bietjie meer aftyd kan hê en rustyd kan hê, dan sal dit 'n goeie jaar wees. Nou, ek weet nie waar jy is nie, maar Jesus nooi ons uit, en ek gaan lees uit Matteus 11 uit, en ek lees uit die Message parafrase. Jesus nooi ons uit op 'n ongelooflike, amazing pad. En wat hy hier probeer doen is om sy hart met ons te deel, nie net vir 'n nuwe jaar nie, maar amper wil ek sê, die rigting van ons lewens. En in vers 28 begin hy so in die Message, hy sê, are you tired? Are you worn out? Are you burned out on religion? Hier kom die uitnodiging, come to me. Get away with me, and you will recover your life. Dit klink soos 'n goeie jaar. Hy sê, I will show you how to take a real rest. Walk with me. Work with me. Watch how I do it. En dan hierdie ongelooflike mooi woorde soos Eugene Peterson die oorspronklike teks gevat het en dit oorgeskryf het, en hy sê, learn the unforced rhythms of grace. I won't lay anything heavy or ill-fitting on you. Daar is 'n goeie belofte om vas te maak vanaand. Dat ons voel soms 'n pad saam met die Here is nog moeite. Dis nog 'n burden wat ek moet dra. Hy sê nee, I won't lay anything heavy on you or ill-fitting on you. Keep company with me and you will learn to live freely and lightly. Dis Jesus se begeerte vir ons vanaand. En dis die tema waarmee ons besig is in hierdie reeks, is die hele gedagte van om in die ritme
van genade te leef. Hoe sal my jaar 'n sukses wees in 2026? Dis wanneer ek in pas gebly het met God se werk in my lewe. Paulus skryf op 'n stadium vir die Nuwe Testamentiese kerk, dan sê hy, keep in step with the Spirit. Met ander woorde, moet hom nie vooruit hardloop nie, maar moet ook nie agterbly nie. Keep in step with the Spirit. En as ons praat hier van die ritme van genade, dan is dit nie nog net 'n geestelike dissipline wat ons bysit, of net nog 'n godsdienstige gebruik wat ons doen, of nog uit ons skuldige gewete iets wat ons doen om te probeer om die Here te wys, hierdie jaar gaan ek my bes gee nie. Nee, dis 'n uitnodiging van die Here, die rus. Hy is die rus van God. Hy maak 'n uitnodiging en sê, come, keep company with me, come and learn from me, this rhythm of grace. En ons sien in die storie van Christus hoe hy stap saam met die Vader. Wat vir my ongelooflik was van Jesus se storie, as jy dit gaan lees, dan kom jy agter, Jesus was nooit gejaagd nie. En tog is hy die mees invloedryke persoon wat ooit geleef het op hierdie planeet. Daar was 'n keeping in step with the Father, with the Spirit, wat ons iets van kan leer vanaand. En dis sy uitnodiging. Hy sê, kom saam met my. Kom ek wys jou hierdie pad, hierdie ritme van genade. Marius het Sondag met ons gedeel rondom die ritme van rus. Nou, ek weet nie in jou generasie dalk het ons geleer, ons rus wanneer ons by hom is eendag. Maar die Here het die aarde en die hemel so geskep, en spesifiek die aarde, dat die aarde is gemaak en die mens is gemaak om wat te doen? Om 6 dae te werk en 1 dag te rus. Toe Adam sy oë oopmaak op aarde en die Here het nou net sy asem in hom geblaas, toe word hy wakker in God se rusdag. Hy ontmoet God vir die eerste keer terwyl hy besig is om te reflekteer op die werk wat hy gedoen het, om 'n oomblik terug te staan. As God dit doen, dink ek, dalk moet ons leer daarby, by die gedagte, en dis eintlik so 'n groot geloofsding, want ons sê, Here, ek vertrou U, dat met 6 dae se swoeg en sweet en harde werk, ek 7 dae se voorsiening sal beleef. Jy kan die Here toets op dit. Dit lyk vir my, hy gaan ons help, as ons nie by die beginsel hou, wat hy ons mee gemaak het nie. So dis die ritme van rus. Die tweede ritme waar ons vanaand gaan gesels, is die ritme van om konstant spasie te maak in jou lewe vir die Here. To make space for God. Nou, een van die slegste belewennisse op aarde, as ons gou eerlik moet wees, is die gevoel van daar's nie genoeg spasie nie. Ek weet, wie van julle het met klein kieries moes reis see toe hierdie laaste maand? Kyk, ons was net vir 'n paar dae hier af Melotto pad op 'n plaas en daar was nie 'n spasietjie in daai kar nie. 90% van die goed natuurlik, nie my vrou se nie, maar die kinders se. Nee, dis net 'n grap. Maar kos was daarom so 80% van die goed. Selfs die honde moes saamgaan. Daai van, there's no elbow room. Julle ken dit, né? Of soos ek nou gegrap het, daar's nie meer spasie vir groei nie. Of as jou foon skielik is besig om 'n mooi video af te neem en jou foon sê low disk space. Jy maak jou laptop oop en hy daai harde skyfie is so in die rooi. Daar's nie meer plek nie. Dis 'n aardige gevoel. Ek het 'n prentjie gebring van 'n baie spesifieke 'n grot wat ouens klim of explore, en daar's so 'n deeltjie wat jy moet deurgaan om hierdie grot wat al klaar 'n paar kilometer af in die grond is, te kan beleef. En hoeveel keer voel ons lewe nie soms so nie? Asof ons van alle kante af druk beleef.
En jy het dalk gewonder, joh, soos wat ek ouer word, gaan die druk minder word, maar nou is dit ander tipe druk. Dit voel nog steeds nie of daar spasie in my lewe is om asem te haal nie. En ons lewens voel soms so gejaagd en vasgedruk, as te min tyd, te min geld, die nerve is bietjie dun, dit voel, in 'n oomblik gaan ons bars, want daar's nie genoeg spasie in ons lewe nie. En die beginsel hier gaan oor die lading wat ek dra, en die vermoë wat ek het. As die lading en die verantwoordelikheid wat ek dra groter word as die vermoë, dan lei dit tot 'n baie ongesonde leefstyl. As my vermoëns groei en my lading is, jy weet, jy kan hom hanteer, dan voel dit asof daar asem is. God se antwoord op hierdie beginsel is nie woon 'n kursus by nie. Dis nie kom ek laat die gees van tyd uit jou uitdryf of die gejaagdheid uit jou uitdryf nie. Sy antwoord vir dit is 'n beginsel in die woord. So ek kan nou nie vir jou gaan sê daar's 'n skrifgedeelte wat sê thus says the Lord, so sê die Here, maak spasie in jou lewe nie. Maar wat ek wel vir jou kan noem uit die skrif uit is hierdie beginsel van om spasie te hê in jou lewe, kantlyne te trek in jou lewe, sodat die Here kan werk. Een van daai beginsels is in Psalm 10, vers 4, waar Dawid skryf, en hy skryf van die mense wat nou teen hom is, die vyande van God en sy vyande en bose mense. En hier beskryf hy iets van die boosheid van die mensdom, en hy sê, hierdie bose mense is te trots om God te soek. In al sy beplannings is daar geen plek vir God nie. In die Engels praat dit van there's no room for God. Met ander woorde, ek het my lewe vol geskryf. As hierdie die spasie van my lewe is, het ek my tyd vol gemaak. Ek het my geld heeltemal spandeer. Ek het my energie opgebruik. Wat die woord ons leer is, dat daar 'n ritme in God se wêreld is, waar 'n mens spasie maak, 'n kantlyn trek, reserves oor het, sodat hy kan werk. Hoekom is dit belangrik? Wel, iemand met reserves beleef meer vreugde. 'n Ou met die naam van James Bryan Smith het gesê, when we lack margin in our lives, we become tired, lonely, joyless, which seems to invite temptation. Margin restores balance and restores our soul, thus increasing our capacity for joy. Dink net gou vir 'n oomblik so daaraan. Die rede hoekom ons spasie maak in ons lewe, reserves maak in ons lewe, kantlyn trek, is ook dat die Here jou wil gebruik. As jou tyd vol bespreek is, as jou geld opspandeer is, as jou energie klaar is, waar moet die Here 'n kapasiteit hê om jou te kan gebruik op hierdie aarde? Dis juis omdat ons weet ons is geroep deur hom vir hierdie wêreld. Dat ons sê, Here, ek is bereid om in my lewe 'n spasie te maak, reserves te hê, sodat U kan werk in my en deur my. Jesus het hierdie kantlyne gehad. Daar's 'n oomblik in Jesus se storie, en dit is vir my altyd, dis bitter mooi om dit te lees. Daar's 'n oomblik waar sy neef, Johannes die Doper, se kop af is, en die nuus by hom uitkom, dat sy neef oorlede is. Jesus besluit toe om sy disippels saam met hom te vat, en hulle vaar weg van al die bediening, weg van al die chaos, om 'n oomblik hierdie dood te gaan verwerk. Toe hulle aan die ander kant kom, raai wat wag op Jesus se vakansie? 'n crowd van 5000 mense. Hulle wil hoor wat hy te sê het. Jesus kon seker baie maklik gesê het, ouens, my kleinneef is nou net dood. Gee my net 'n week.
Maar sien, Jesus het genoeg reserves in sy lewe gehad, wat hy opgebou het in verhouding met die Vader, dat hy in daai oomblik vir die nood wat daar was kon ja sê, in sy swakste oomblik. Hy gee selfs vir die mense free kos na die tyd. Maar hoor mooi, dan sê die skrif, en die oomblik daarna, toe die 12 mandjies weg is en die mense is huis toe sê die skrif, hy het sy disippels vooruitgestuur, om so lank te gaan, en hy het agtergebly. Hoekom? Hy het nodig om 'n reserve op te bou in sy verhouding met die Vader. Om genoeg in verhouding met die Vader te wees en genoeg reserves in sy geestelike lewe, in sy sielslewe, in sy liggaamlike lewe te hê om voort te gaan met die taak wat die Here hom gegee het. En is so mooi wanneer Jesus wegbreek en hy gaan bid. Waar gaan bid hy altyd? As jy gou mooi daaraan dink. Hy gaan bid in die woestyn. Kan jy gou vir 'n oomblik onthou, waar was sy versoeking gewees? In die woestyn. Dis asof Jesus teruggaan na een van die moeiliker dele van sy lewe, waar hy iets van die Vader se liefde en krag ontdek het om versoeking te oorkom, en hy sê, ek wil weer teruggaan na daai moment toe, wat ek met die Vader gehad het. En natuurlik weet ons, die woestyn is stil, daar's nie klein kindertjies nie, daar's nie geraas nie, daar's nie lig in die nag nie. Maar daar was 'n spasie wat Jesus geskep het, om nie vir die Vader te werk nie, maar net by die Vader te wees. Een ou het eendag gesê, we are not human doings, we are human beings. Ons is eerste geskape op hierdie aarde to be with God, om te wees saam met hom, om in vriendskap, in intieme vriendskap met die Vader, die Seun en die Heilige Gees te leef, binne in 'n komplekse wêreld. Dis die storie van die eeue heen. Jesus het dit begin. Hy het gesê, what shall I do it? Let me teach you the unforced rhythm of grace. Nou, dadelik vra ons die vraag, maar hoe lyk dit prakties? Want jy verstaan nie hoe my lewe lyk nie, né? Ek verstaan nie. Hoe lyk dit prakties to walk with the Spirit, or to keep in step with the Spirit, om te wandel saam met Jesus? Hoe lyk dit prakties? Die Here het vir ons 'n wonderlike gawe gegee, en vanaand 12:00 word daar in jou tydsrekening weer eens 365 dae inbetaal. En guess what? Almal kry dieselfde. Moenie vir hierdie advertensies glo van Bar One wat sê 'n 25-hour day nie. Dit werk nie so nie. Almal van ons kry 12 maande, 52 weke, 7 dae week. Ek sien ander lande begin nou hulle naweke bietjie langer maak. Dan kyk ons Suid-Afrikaners met sulke lang oogies. Sê kan ons ook bietjie daai Vrydag net dalk nie 'n werksdag maak nie en so. Maar die punt van die saak is, almal van ons kry 24 ure 'n dag, 60 sekondes per minuut. En soos dat ons hier sit, is besig om verby te tik aan die einde van hierdie jaar, en net nou kry ons weer 'n volle jaar se tyd. Die vraag is, hoe spandeer ons tyd? Want tyd is een van daai goed wat jy nie kan bære nie. Jy kan nie sê, ek gaan tyd eenkant sit vir dit nie. Daar bestaan nie so iets nie. Jy sê in effek, ek gaan kies om my tyd te spandeer op iets en nie op iets anders nie. Tyd is een van daai goed, as jy aan die einde van 'n dag kom, dan is daar 0 oor. Jy moet dit spandeer. Jy moet dit opspandeer. Paulus sê op 'n stadium, skryf hy vir die kerk in Efese, en hy sê, wees baie versigtig hoe julle leef. Leef soos mense wat weet wat God leef soos mense wat weet wat God van 'n sinvolle lewe verwag, en nie soos mense wat niks daarvan weet nie. Hy sê, moenie jou tyd mors nie. Gee net iemand bietjie 'n elmboog daar. Moenie jou tyd mors nie.
Maak die beste geleentheid van elke geleentheid wat jy kry. Maak die beste gebruik daarvan, want ons leef in moeilike tye. Hier is die beginsel, is ons almal in dieselfde tyd. Dit lyk asof daar in Jesus se geval en in baie ander mense se geval, mense is wat weet hoe om 'n kantlyn met tyd te maak, sodat die Here kan werk. Sodat die Here in my en deur my lewe kan werk. Dit lyk vir my asof daar mense is wat slimmer met tyd werk as ek. Jesus. Dis baie interessant. Hy sê, ek sê niks wat die Vader nie reeds gesê het nie. Hy sê, ek doen niks as my Vader nie gesê het nie. Hy sê, ek beweeg amper nie eers nie. En kan jy glo, Jesus het vir party mense nee gesê, vir wonderwerke en bediening. Hoekom? Want die Vader het so gesê. Kan jy jouself 'n lewe indink, waar daar genoeg reserves in jou tyd is, waar jy by die Here is, om sy agenda te hoor vir jou dag en jou lewe. Om by hom te gaan sit en te sê, Here, hier's my tyd. Wat is u droom vir my tyd? Waarby wil u hê moet ek uitkom? Hierdie nuwe ding, wat nou soveel van my tyd gaan vat, is dit u wil wat my lei in daai rigting of nie? Hulle sê ons vandag die moeilikste woord is nee. Want ons sê ja vir alles. Maar wanneer laas het jy 'n oomblik by jou Vader gaan sit en gesê, Here, wys my, gee vir my insig. Hoe moet ek my jaar, hoe moet ek my week, hoe moet ek my dag spandeer? Die beginsel is, as ons dit nie doen nie, dan is daar altyd iemand wat graag jou tyd wil spandeer. Julle ken daai mense. Is nou net rustig, gaan kry, kom maar oproep. Ons het 'n probleem. Maar as wanneer ons in 'n ritme van genade is, waar ons konstant sy stem hoor en sy leiding volg, en Jesus het dit soveel keer gedoen. Hy staan in oomblikke net voor 'n wonderwerk en hy kyk op na die hemel. En hy sê, Vader, ons het hieroor klaar gepraat. Ek bid dit net nou hardop dat die res van hulle dit sal verstaan, dat ons klaar ooreengekom het, dis wat hier gaan gebeur. Dink jouself in 'n lewe waar daar genoeg reserve in jou tyd is om oomblikke saam met die Vader te hê wat jy hom vra, Here, wys my, leer my, teach me the unforced rhythm of grace. Laaste gedagte. Niemand hou van hierdie woord nie. Die woord stadig. Of die woord unhurried. Niemand hou daarvan nie. Ons hou van 'n gejaagde lewe, kom ons wees eerlik. Ons voel effektief, ons voel ons kry iets gedoen. Maar hoor gou wat skryf Jesaja in Jesaja 40 vers 31. Hy sê, maar wie op die Here wag, herwin hulle krag. Hulle kry nuwe vere soos arende, hulle hardloop, maar hulle raak nie afgemat nie. Hulle loop, maar hulle word nie moeg nie. Dink gou aan tyd. Die Here sê, daar's mense wat geleer het om op my te wag. Hulle is die mense wat genoeg krag het, wat nie afgemat word nie. Hulle word nie moeg nie. Nou, wat ek hiermee bedoel, en ek seker Jesaja praat ook hier nie van die feit dat, weer eens, jy gaan nooit moeg raak nie, jy gaan nooit ophou krag hê nie. Ons is mens, Jesus het moeg geraak. Maar wat hy wel hier sê, is daar's 'n ritme, daar's 'n beginsel, daar's 'n ritme van genade, wat ons leef, om te wag op die Here. Niemand hou van wag nie. Nou, op ou Kersaand, ons gee gewoonlik ou Kersaand die persente vir ons kids. Jesus, was dit 'n gestoei hierdie jaar om te wag vir daai oomblik waar ek die Kersverhaal lees
en ons bid en ons geskenkies oopmaak. Dis in ons aard, ons hou nie van wag nie, maar hierdie Hebreëse woord, kavah, wag op die Here, is om te talm. Dit beteken om rond te hang saam met die Here. Hierdie woord het twee betekenisse. Die een is om te talm, om te wag, om saam met God te wees, en die ander woord is 'n baie intieme woord wat beteken om vervleg te word. So hierdie spasie, die kantlyn wat ek skep in my lewe wat tyd aanbetref, is 'n oomblik waar ek eerstens saam met die Here rondhang, maar waar my lewe vervleg word met sy lewe. Ek praat nie van net nog 'n stilte tyd nie. Ek praat nie net van nog 'n Bybelleesprogram of ek praat van 'n beginsel, 'n leefwyse waar ek konstant saam met hom wandel en waar my lewe vervleg word met sy lewe. Onthou julle hierdie skrifte op skool? Daar's 'n deel waar jy jou werk mag doen en dan staan 'n kantlyn. Nou, ons onderwysers het nie mooi geleer nie, maar blykbaar is die kantlyn eintlik waar jy die punte gee en waar jy skryf. Maar die kantlyn is daar vir die onderwyser om riglyne te gee, om kommentaar te skryf. As ons kies om ons lewens vol te skryf van die kant van die bladsy tot die ander kant van die bladsy, dan is dit soos wat Dawid hier geskryf het, dan is ons besig om te sê, daar is nie. There's no elbow room for God. Daar's nie plek vir hom om te beweeg in my lewe nie. En my uitnodiging is dieselfde as wat Jesus gesê het, come with me. Nou prakties, kom ons praat gou prakties, waarvan praat ek? In my lewe, ek kan net deel in my lewe hoe dit lyk, en dis nie 'n riglyn of 'n reël. Ek meen, elkeen van ons het 'n ander konteks van ons lewens, maar die beginsel bly dieselfde. In my lewe, aan die begin van my dag, eerste oomblikke van my dag, is daar 'n oomblik waar ek talm met die Here. Hoe doen ek dit? Ek vat 'n psalm, haal diep asem, lees deur die psalm, vra vir die Heilige Gees, watse vers in hierdie psalm is die een wat u na vore wil bring vandag in my lewe. En julle sal nie glo nie, elke oggend, dan is dit asof daar een vers is, of een frase, wat die Heilige Gees vir my wys, wat uitspring, en dan gryp ek daai ding. En dis die ding waarmee ek met die Here praat die hele dag. Daarna, wat doen 'n ou? Here, hier's my dag. Hier's hierdie dinge wat ek beplan, en hier's hierdie dinge wat moet gebeur, maar hier's 'n kantlyn. Kom skryf in die kantlyn. Wat wil u hê moet gebeur? Kom maak verkeerde merke op my besluite. Kom maak regmerke waar u saamstem. Daar's 'n kantlyn wat ek u innooi om met my te kom praat. Dan sê 'n ou net wat op jou hart is. Ek dink die Here smag na ons eerlikheid met hom. Aan die einde van die dag, so daai laaste 10 minute, vra ek net vir die Here, waar was die oomblik in my dag waar ek die meeste u teenwoordigheid beleef het, en waar was die oomblik in my dag waar ek u teenwoordigheid nie so sterk beleef het nie, en hoekom? En die laaste vraag is, Here, wie was u vir my vandag? Jesus, wie was u vir my in hierdie dag? Dis sommer 'n baie eenvoudige ding, en moet asseblief nou nie uitgaan en sê, hier's nou die reël wat die pastoor vir ons gesê het, dis nou hoe ons gaan walk with God hierdie jaar nie. Nee, glad nie. Ek hoop ek inspireer jou om self by die Vader te gaan sit en te sê, Here, hoe maak ek seker dat in 2026, al is hierdie die enigste ding van my jaar, is dat ek geleer het
om 'n kantlyn te trek in my lewe waar hy kan werk, waar U kan werk. Al is dit die enigste sukses van jou jaar, wil ek vir jou sê, jy's in vir 'n avontuur saam met jou Vader. Jy's in vir 'n lewe wat Jesus beloof hier, to live freely and to live lightly. Jy's in vir 'n lewe in ritme met sy genade. Ons gaan oor die volgende 2 weke praat oor, so aan die begin van die jaar, oor gebed en oor die woord, want ek dink dis deel daarvan. Maar eerste is dit hierdie hart wat sê, Here, ek wil spasie maak hierdie jaar. Dalk begin jy môreoggend met, moenie begin en sê, ek gaan 2 ure vandag met die Here tyd spandeer en saam met hom talm en vleg, as jy die afgelope maand nie daarby uitgekom het nie. Begin by iets wat werk, 5 minute in die oggend, 5 minute in die aand. Kry 'n skrif, praat met die Here oor hierdie skrif, hoe ook al dit vir jou goed sal werk hierdie jaar. Wil julle my join op so 'n pad hierdie jaar, as ons in ritme met die Vader leef? Is daar iets in jou hart wat sê, ek het 'n begeerte, ek het 'n behoefte, om hierdie jaar, to keep in step with the Spirit? Kom ons bid saam. Here, soos wat ons hierdie ou jaar gaan toemaak, die boek toemaak en uitbeweeg, Here, is ons weer herinner net aan hierdie lewe van genade wat U ons na toe uitnooi. 'n Lewe waar ons met U vervleg word. 'n Lewe waar ons U stem hoor. Here, 'n lewe van in gesprek met God. In step with your Spirit. Here, ons honger en dors daarna. Ons begeer dit met ons hele hart. En die Heilige Gees, my gebed is, wil U nie vanaand in elkeen se hart vanaand kom praat en kom werk met hierdie uitnodiging to live a life, the unforced rhythms of grace. Here, soos ons hierdie nuwe jaar ingaan, bring ons elke sekonde, elke minuut, elke dag voor U. Here, en ons wil dit oorgee aan U. Here, U is die Here. U is die Here van my tyd. U is die Here van my energie. U is my Here. En ek wil dit in U hande los. Kom lei ons in 2026, dat ons kan sê, dit was 'n jaar waar ons saam met God gewandel het. In Jesus se naam sê ons almal, amen, amen. Kan ek jou nooi om op te staan? Ons gaan afsluit met 'n laaste lied. En dan het ons iets baie spesiaals wat wag. Ons gaan vanaand 6 mense doop, waaroor ek bitter opgewonde is. Wat 'n spesiale manier om hierdie jaar af te sluit. 7 mense, ek hoor daar het nou een bygekom. Het ek 'n 8? Great, kom ons worship die Here.